En ja, ek is baie opgewonde oor hierdie live. Ons het letterlik seker 3 weke laas 'n live gedoen en ek is baie bly dat ons dit nou weer kan doen. So welkom aan al die Facebook vriende en welkom aan al die TikTok vriende. Ja, so ek is baie dankbaar en ook al die coaching vriende. Sien julle nou bietjie daar, so daar's Andrew ook. Daar sê hallo Andrew, lekker om jou te sien. Jacques is hierso, Frans is hierso. Julle moet sommer 'n bietjie in die kommentaarseksie julle prestasies praat en so. Hallo Teresa. Ja, die gewig wat julle af is en die tipe klas goed. Dit is altyd helpvol as ons dit so bietjie kan neerskryf. Louise is ook hier, Marita en so. So ons gaan 'n bietjie praat oor die karnivoor en ons het vandag 'n paar interessante dinge gedoen. Ons was daar by Mgeni Health gewees en ons het bietjie gepraat oor om karnivoor reg te doen en ja, Wim het vir ons ook gesê, weet, hy's 'n paramedic en hy het gesê hy sien as die karnivoor en ketovore coaching vriende daar by hom aanklop of as hy 'n konsultasie met hulle doen, dan kan hy sommer sien op hulle bloedtoetse en op hulle vitals dat hulle doen goed. Jy weet, hulle doen regtig goed. Hulle is op 'n baie goeie plek. Henko is ook hier. So hallo Henko, dis lekker om jou te sien. Nenny is hier en Oggie, baie dankie. Daar sê Olivia is ook hierso. Baie dankie. Ja, en baie dankie dat julle die like knoppie druk en ek is so dankbaar. Ek kan net nie sien wie druk die like knoppie hierso op Facebook nie, maar ek waardeer dit. Skryf 'n bietjie in die kommentaarseksie dat ek kan sien of hy, ek weet nou nie hoekom kan hy nou nie vir my sê wie is dit wat so lekker daai like knoppie druk nie. Ek is dankbaar. So kom ons kyk. Gerrit is ook hierso. Baie dankie. Losing Jackie. Hallo. En dan ja. So in elk geval, daar is hy, daar Sias. Hallo Sias, lekker om jou te sien. Hallo Alwyn. Lekker man. Daar is hy, daar gaan hy. Nee, dankie dat jy hierso is. Groot waardering. Ja, so die karnivoor maak mense beter in hulle gesondheid en ons sien dit, jy weet, ons het vandag ook 'n paar vrae gehad byvoorbeeld oor urinesuur en ek dink is belangrik dat ons vanaand bietjie oor urinesuur praat. Dis nogal 'n tema. Urinesuur doen soveel dinge vir 'n mens, nê. Nee. Nie goed nie. As jy hoë urinesuur het, dan kan jy natuurlik gout kry. Ons weet dit mos, maar urinesuur maak ook jou are hard. En dit is die ander ding wat baie belangrik is en daarom is dit belangrik om karnivoor reg te doen sodat jy jou urinesuur kan afkry. Want dit gaan oor die are wat hard word. Jy weet, 'n ander ding wat mense nie besef nie is hoë urinesuurvlakke kan jou ook laat krampe kry. So absoluut kan dit vir jou krampe gee en dit kan jou moeg maak. Hoë urinesuur kan jou baie moeg maak. Dit blok jou leptin. En dan sit jy daar met 'n situasie van jy kry daai middagmoegheid. So as jy nou hierdie live kyk en jy het 'n middagmoegheid wat skrik vir niks, nê. Nee, dan moet jy weet, dit is moontlik hoë urinesuur. Maar net gou vir Nicoline groet. Hallo Nicoline, so lekker om te sien jy's hierso en Johan is ook seker nie ver van hier af nie. Johan en Nicoline is hier van Naboom. En hulle doen so goed met die coaching. Ag, wil julle nie asseblief julle statistieke bietjie in die kommentaarseksie skryf nie. Hallo Hetty, lekker om jou hier te sien. Graham, baie welkom. Ja, so dit is nou juis Johan Maree, dit is nou Nicoline se man wat sy hoë urinesuurvlakke juis so afgebring het. Weet, sy pyne het weggegaan, sy beweeglikheid het verbeter. En natuurlik is hy 'n klomp broek sizes af. Maar die feit is, sy pyne is weg. En so is dit nou. Hier is nou juis Frans Gerber wat nou hier inloop. Hallo Frans. En dit is nou Hoeka, die oom van Johan Maree. Hy doen ook coaching en ja, die man is 'n yster. Hy is net 'n yster. Kwaai statistieke wat hy het. Gooi 'n bietjie daai statistieke asseblief. Hallo Daniel, Pieter. Ja, sê. Ja man, dit is sommer so bemoedigend. Eet, ek is so ons het so, ja Frans, ons het so lanklaas 'n live gedoen. Hy het seker 3 weke laas 'n live gedoen. Hallo George. Ja, Seker 3 weke laas 'n live gedoen en dit is so lekker om met julle te praat. Ek is so dankbaar dat julle hier so is en julle het ook maar almal besige skedules en alles. En dan sien julle nou nog kans vir 'n live ook, né? Nee. Asof die bootcamps nou nie genoeg is nie. So Martie is ook hier so. Hallo Martie. Ja, so hoe kan nou môre is dit mindset 41 wat ons aanbied môreoggend 10:00. Ja, so ek sien nou nogal heel uit. Nicoline sê Johan werk nog. Sy sê sy sal sommer die stats gooi daarso. Asseblief Nicoline, gooi die stats dat ons hom kan gooi. Ja, en Lenet is ook hier so. Hallo Lenet. En Arnold. Ja, groot waardering. Dankie dat julle hier so is. Ja, as julle die like knoppie kan druk dat hy bietjie loop. Nou, weet ons het nou die dag mos so nogal heel wat mense op die live gehad. Ah, gooi Frans nou 105 185 dae. 27 kilogram, 27 kilogram, 27.2 kilogram verloor, 19 centimeter, 19 centimeter oor die maag en gout weg. Ja, beweeglikheid baie beter. Kognitief doen Frans fantasties goed. Die man sy selfvertroue verbeter by die dag. Hy doen lives en hy baie selfvertroue. En dit is nou maar hoe dit is, né? Nee? Jy kan nou dink as 'n man 27 kilogram gewig verloor het. Kom ek wys julle gou 'n bietjie hoe lyk 27 kilogram. Die Facebook mense kan nou nie sien nie, maar daar staan die gewigte en die kant toe, nou daai middelste gewig wat julle daar sien is 'n 20 kilogram. Dan las jy nou nog 7 by, dan weet jy hoeveel het Frans verloor. Kom ons kyk of ek vir die Facebook vriende kan wys. Ekskuus julle. Daai vreeslike gewig in die middel wat jou so hierso net so oor die tafel se punt uitsteek is die 20 kilogram. Dit is wat Frans verloor het. Fenomenaal. Nou jy kan nou dink as ek nou vir jou so kettlebell aangee en ek sê vir jou, hoor hierso, meneer Frans, hou bietjie hierdie 27 kilogram vas, jy weet. Hou hom so bietjie vas vir so 5 minute. Nou gaan Frans vir my sê, nee, kan ek maar 'n bietjie neersit asseblief. En tog het hy dit gedra vir baie lank, vir dekades, né? En weet jy wat, Frans, jy het dit neergesit en dit is wat so amazing is van jou getuienis. Hierso gooi Nicoline, jy's haar en Johan se stats. So Johan en Nicoline is 157 dae op die carnivore dieet, 21.5 kilogram af en 21 centimeter. Nicoline ook 157 daar op die carnivore dieet, 16.6 kilogram af en 16 centimeter. Baie dankie. En hulle reageer so goed op die coaching, man. Dit is nou net wonderlik. En ek is so dankbaar oor hulle vriendskap en hulle deelname aan die bootcamps. Hulle maak die bootcamps baie lekker. So dit is real life situasies wat jy kan mee identifiseer op die bootcamps. En jy kan hierdie mense ontmoet wat ek nou noem. En dit is waaroor dit gaan. Ek het vandag 'n video gemaak, toe praat ek so 'n bietjie oor AI. Baie mense dink mos hoe kan AI is nou net die ding, jy weet, om te volg en navraag te doen oor carnivore. Maar weet jy wat? Jy Google jouself de mekaar en die AI is later net so de mekaar soos jy. En jy kan nie mense soos Johan en Nicoline en Frans en Sias vervang met AI nie, want dit is regte mense se situasies. Hierso gooi Sias nou, juis, Sias is 'n coaching vriend van ons. Hy is van 128 na 96.5. Hy is 31.5 kilogram af, né? Nee? En dit is net so fantasties, man. Jete, Sias, ek is so trots op jou. En Sias, ek wil gou seker maak dat jy daai link het. Ek gaan vir jou twee mindset bootcamps stuur. Ek gaan vir jou 41 stuur. En 42 in geval jy nou nie môre kan maak nie. Maar ek sal so like as jy 'n bietjie daar kom praat weer. En net bietjie inloer en jou getuienis gee, want jette my maat, 31.5 kilogram. Dit wil gedoen wees. Dit wil gedoen wees, hoor. Ja. Right. So daar sou sê en dan ek stuur gou-gou vir jou daarso. Dis om net gou-gou daar deur kry. Sommer so live op 'n live stuur ek 'n bootcamp uit. So hoe werk die bootcamps? Kom ons praat oor die bootcamp. So wat nou gebeur het, is ek het daarso vir Sias, hy gaan dit nou daar kry op sy foon, 'n link gestuur vir môreoggend 10:00 se bootcamp. Ek gaan nou vir die res van die coaching vriende dit ook uitstuur. Maar ons het op Donderdag, gewoonlik 6:00 in die aand, maar die ander Donderdag is dit 10:00 in die oggend en hierdie is nou, môre is nou die ander Donderdag. So ek wil nou net hierso vir Sias op die nommer 42 sit wat 'n week later 6:00 die aand is. Just for in case hy dit nou nie maak nie vir môre nie. So ja, en dit is waar jy mense so Sias kan ontmoet. Dis die coaching vriende wat 'n verskil maak. Hulle getuienisse is so sterk. En jy kan nou dink, wat sê sy vriende vir hom? Jy weet, sy vriende wat nou weet die ou Sias en die nuwe Sias, né? En ek het al situasies gehad, kom ek vertel julle, hier's 'n goeie steltjie. Een van ons coaching vriende het onherkenbaar baie gewig verloor. Onherkenbaar baie gewig verloor. En toe hy nou met sy vrou in 'n winkel instap waar hulle altyd, hoe sê die Engelse nou, waar hulle they frequent the shop, nê? Nee? So hulle was gereeld in daai winkel. Toe sien hy die winkeleienaar kyk hom so vuil uit, nê? Nee? Kyk hom gee vuil, man, hy kyk hom vuil uit, nê? Nee? En so kom hulle nou agter, maar die winkeleienaar dink hy is iemand anderster wat nou moet hierdie coaching vriend se vrou rondloop. En toe is dit net dat ons coaching vriend so baie gewig verloor het dat die mense wat hom geken het, herken hom amper nie eens meer nie. Ja. So dit gebeur. Dit gebeur, hoor. Hulle doen so 'n double take as jy verbyloop. So Cynthia is ook hier so, Pita is ook hier so. Hallo Pita, lekker om jou te sien. Ja man, ek is so bly jy is hier so. Pita, ek wil jou gou sê nee, Sias het 31.5 kg verloor, hoor. En Johan en Nicoline is 157 dae op die karnivoor en hulle is Johan is nou Johan hier op Naboom. Johan Maree, hy is 21.5 kg af en 21 cm en Nicoline, sy vrou, is 16.6 kg af en 16 cm, hoor. So dit is sommer baie mooi. Julle moet julle stats bietjie gooi, né? Gooi bietjie julle stats daar in die kommentaarseksie. Dit is nou sommer heel gaaf. En ja, as julle die like knoppie kan druk, Teresa sê, waar is oom? In Naboomspruit, in Naboomspruit, ja. Naboomspruit. Johan, ah, Dons is hierso. Dons, gooi bietjie jou stats, my maat. Gooi bietjie jou stats. Kyk, nou gaan julle stats sien, maar laat ons bietjie hoor. Laat ons bietjie hoor. Kom ons kyk daarso of Dons al sy stats gegooi het. Alright. Ek is seker hy het geskryf al. Baie dankie vir die rose. Halleluja's Voice of Zion. Dankie, baie dankie. Dankie vir die like, Frans. Baie dankie, baie dankie. Es, dankie dat jy die live geshare het. Groot waardering. Want ek ken Don se stats, ek ken Don se stats uit my kop uit. Ek hoop hy het tyd om te skryf. Ek hoop nie hy bestuur of iets nie. Maar Don is 40 kg af, hoor. Nou, ek probeer nou kyk of hy al hier getik het. Dons is 40 kg af. Marlies, sy vrou, is 20 kg af. Hulle dogter is 11 kg afhoor. Kom ons kyk, daar is Jacqueline. Hi Jacqueline, 23 dae, 8 kg. Yes. Ja man, baie baie geluk. Jacqueline is 8 kg af. Well done. Dit is sommer baie baie mooi. Baie trots op jou, hoor. Cynthia is ook hier so, en Cynthia, baie dankie dat jy hier so is, groot waardering. Cynthia reageer so goed op die coaching. Dis wat ek like, en haar boetie het haar gepraat. So nou praat sy haar boetie weer in die kar nie voorin. Boetie het by my coaching gedoen, Chopper, en hy het nou weer uitgereik. En dit is wat gebeur, die ou coaching vriende kom weer terug en is so lekker. Partykeer doen mense coaching by my en dan gaan hulle so bietjie weg en dan doen hulle dit op hulle eie. Maar weet jy wat, dit is so lekker om weer terug te kom en die coaching weer te doen en dit. Want partykeer is dit net nodig dat jy bietjie saam met iemand die paadjie stap. Jy weet. Dit is baie belangrik om partykeer saam met iemand die paadjie te stap. Is bietjie alleen. Jy weet, if nobody knows, nobody cares, né? Nee? En Frans weet, né, nee, eers Frans like hierdie, hy druk daai knoppie, maar hy kap daai kop knoppie, daai like knoppie. Ek like dit, Frans. Môre wonder hy hoekom is sy vingers so seer. So, hy druk daai like knoppie laat hy kraak. Hy like knoppie kraak. So, in elk geval, ja, die beginsel is Frans Gerber, nê, nee, het die coaching gehack, nê. Nee. Kyk, hy het die, kan ons nou sê, he's got the keys of the kingdom, nê, nee, en hy weet presies hoe die bootcamps werk en hy weet presies hoe om die beste uit die coaching uit te kry. En hy stuur die bordfoto's, nê. Nee, julle moet Frans se kos sien, hoe lekker lyk dit. Johan en Nicoline ook, hoor. Hulle het die stelsel ook gehack. En dis waaroor dit gaan. Nou wat bedoel ek by hack die stelsel, nê? Nee? Hulle het die coaching gehack. Hulle kry value for money, né? Nee? Hoekom? Want hulle is by die bootcamps, hulle woon die lives by, hulle kommunikeer baie mooi met my. As hulle frustrasie het, praat hulle dit met my, hulle klankbord goeters met my as hulle onseker is. En dis waaroor dit gaan. Hulle bly by die basics. Hulle sorg dat hulle positief bly. Hulle praat met vriende oor karnivoor en dit is waaroor dit gaan. Hierso gooi Jacqueline nou juis. Sy sê sy stem saam. Coaching is belangrik. Ag, baie dankie vir u bemoediging, Jacqueline. Dis goed om te leer en bevestiging te kry dat wat jy doen reg is. Dit is baie mooi, Jacqueline. Baie dankie. Ja, en dit is so, nê. Nee, dis hoekom ek hierso is, nê. Nee. Julle het nou 'n plekkie gevind waar iemand belangstel in wat jy doen met jou karnivoor. Jy weet, as jy dink aan Facebook groepe, en dis fyn. Ek is ook op die Facebook groepe, maar dis nie dieselfde as persoonlike coaching nie. Jy kan my op jou WhatsApp hê, jy kan soveel voice notas vir my stuur soos wat jy wil. Ek antwoord tot 10 uur in die aand. Partykeer later antwoord ek nog voice notas en bloedtoetse wat ek interpreteer. Ek's nie 'n dokter nie. Jy bespreek jou bloedtoetse met jou dokter, maar ek kan my opinie vir jou gee as jy dit graag wil hê. Ja, en maar Cynthia sê so, ek is van 3 Februarie, atsa, 7.5. Cynthia is 7.5 kg af. Baie baie geluk, Cynthia. Well done, hè. Ja. Daar so, daar gooi Pieter. Pieter sê 14 dae, 3.85 kg. Pieter, baie baie geluk. En dis nou Pieter daarso wat julle sien, 3.85. 3.85. En ja, dit is baie baie geluk, man. Ja. En weer eens, Pieter, dit gaan nie oor gewig nie. Dit gaan oor gesondheid, né? Nee? Dit gaan oor gesondheid en dis die coaching paadjie wat ons kan stap. Ek en Pieter stap 'n lekker pad saam. Dit is nice. Elsie sê ook hierso, hallo Kobus, ons is nou 3 en 'n half, seker 'n 3 en 'n half jaar seker, nê? Nee? Is dit was seker 3 en 'n half maande. Ja, 3 en 'n half maande, ja. 3 en 'n half maande op die 118 en nou 112. Ah, en 109, 104. Okay, ja. So dit is 5 en 'n half, né? Nee? Ja, 5 en 'n half en 5, 5 en 'n half en 5. 5.5 en 5, ja, Elsie, baie, baie, baie geluk. Nee, dit is sommer baie mooi. Ekskuus, 3 en 'n half weke, 3 en 'n half weke. Yes. Ja, ek wou sê, dit is nie, ja, dit is Elsie en Inger. Ja. As sy, Elsie en Inger. Ja. Ja, baie geluk. En ek wil Elsie, ek wil vir julle ook, Inger is Engels sprekend, maar hy verstaan Afrikaans. En ek wil vir julle albei baie geluk sê, Elsie, wat julle die coaching so mooi doen. Jy weet, en ek is baie trots op wat julle doen, en dit is vir my 'n groot voorreg om saam met jou en Inger die pad te stap. Jy weet, dis baie keer nie 'n maklike pad nie. En baie keer is daar groot uitdagings, nê. Maar ek is so trots op wat julle doen, Elsie. En jy moet weet, nê, hierso is mense in hierdie live, nê, soos Frans en jy weet, van die ander mense wat baie groot metaboliese probleme gehad het, nê. En ja, so en hulle het dit omgekeer. So jy het baie getuienisse hierso wat jy weet, wat vir jou bevestig dat jy is op die regte paadjie. So dit is baie belangrik. Ja. So Jones is ook hierso. Right. Ja man, nee. Ja, ek is sommer baie trots op Inger. Ja, baie, baie. Nee man, dit is mooi. Dit is mooi, dit is mooi. Pieter sê ook hierso, my inflammasie is amper weg en die styfheid het baie verbeter. So daai is sommer 'n baie groot getuienis. Styfheid en inflammasie weg en dit. Ja man, dit is wonderlik. Ja, ag nee man. Ozzy het iets 'n vraagie gevra. Wat het hy gevra? Kom ons kyk gou-gou wat het Ozzy gevra. Frans lag, hy lag oor iets. Kom ons kyk. Waar, ek het iets gemis in 'n gesprek hierso. Waar kan ek meer te wete kom? O, okay, kom ek antwoord graag, Hes. WhatsApp my. My nommer is in die bio. Dan WhatsApp my, dan sal ek vir jou die pakket aanstuur. Ek sal nou ook 'n bietjie verduidelik van die pakkette. Miskien is dit ook goed dat ek net so bietjie daaroor praat. Ek weet nie, Ozzy, ek weet nie wat het ek gemis nie. Alright, so kom ons kyk bietjie daar. Ja, maar net om kortliks te antwoord oor die coaching. 'n Coaching sessie wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. En daar's verskillende opsies. Die goedkoopste opsie is R250 en dan kry jy 30 dae toegang tot my. Jy kry 200 resepte en jy kry accountability partner in my en jy kry een mindset bootcamp wat op Google Meet is, waar jy nou al die mense wat jy nou hierso hoor, wat ek nou so die prestasies van neerskryf, en hulle is hier in die live, né? Jy kan hulle ontmoet op die bootcamps in die Google Meet, en jy kan, waaroor gaan die mindset bootcamps? Dit gaan oor mindset. Jy kan ouens soos Frans, hy gaan sy getuienis daar vertel, en Pieter en Cynthia en Johan en Nicoline en almal wat nou hierso is en so. En Elsie en Inger ook, jy weet. Hulle is daar so en hulle praat oor hulle prestasies en hulle praat ook oor hulle frustrasies. Jy weet, ons is nie skaam om oor die frustrasies te praat nie. So is 'n veilige omgewing en dan het ons opvoedkundige bootcamps. Ons het nou vandag juist die cortisol bootcamp klaar gemaak. Ek gaan hom nou uitstuur. En ja, en dan Sondag doen ons die hoë vet karnivoor bootcamp. So daarheen sien ek nogal baie nou uit. So daar's elke Sondag aan 7 uur opvoedkundige bootcamp wat 10 uur op 'n Woensdag herhaal. Ons doen video-opnames van dit as jy dit dalk mis. Jy kan dit bestel, so R50 'n bootcamp. Maar ons het ook pakkette. Ek sal net een pakket sien. Kom ek vertel jou van twee pakkette. Ons het 'n 30, ekskuus tog, ons het 'n 90 dae van verantwoordelikheid pakket waar jy vir 3 maande coaching sessies kry en bootcamps kry. 12 opvoedkundige bootcamps, 12 mindset bootcamps en 4 coaching sessies van 'n halfuur elk, uitgesprei oor 3 maande, is R1700. En dan het ons 'n silwer pakket. Maar daar's in-between pakkette ook, maar 'n silwer pakket is baie gewild. Halfuur coaching sessie met 4 opvoedkundige bootcamps en 2 mindset bootcamps. So hoekom 4? Want daar's 4 weke in 'n maand. Kom ek noem vir jou wat doen ons hierdie maand. Ons doen die hoë carnivore, ons doen die CRP infeksie bootcamp, die IBS bootcamp en die suiker bootcamp. En dis elke Sondag 'n ander tema. Ja. En ons trek nou al by die 76ste bootcamp wat ons aangebied het. Ja. Dis hoe dit is. Maar anyway. Alright, julle, kom ons hoor bietjie wie se bied nog bietjie vrae daar so, miskien het ek ietsie gemis en so. Alright. Ek dink ons moet gou 'n bietjie groet. Ek sê vir julle baie dankie. Onthou nou, môre is dit die Mindset 41 bootcamp, 10:00 môreoggend. WhatsApp my, doen 'n carnivore keto word coaching sessie van saam met my. Hier is 'n vraagie. George, WhatsApp me. That's the best way. My number is in the bio. Vanessa vra, wat dink jy van insulienspuit? Ja, so kom ons praat gou-gou daaroor. Dit is nou 'n goeie punt. So insulienspuit, dit hang af van of jy tipe 1 diabetes en of jy tipe 2 diabetes. Alright. So kyk, tipe 1 diabetes moet aanhou spuit. Hulle kan nie ophou insulien spuit nie, maar hulle kan dit baie minder maak. Natuurlik, jy doen alles in samewerking met jou dokter. So ons het tipe 1 diabetes op die carnivore wat in staat was om hulle insulien wat hulle spuit met 65% te sny. Onthou nou, tipe 1 diabetes se pankreas werk nie meer nie. Tipe 2 diabetes, sommige van hulle begin insulien spuit want hulle is so siek. Hulle spuit net al hoe meer en meer en meer, né? En dis 'n probleem. So op die carnivore kan mense in samewerking met hulle dokter hulle medikasies begin minder maak, want dis nodig, want jou insulienweerstandigheid gaan weg en dan gaan daai spuit te veel wees en die diabetiese medikasie is te sterk en dan val jou bloedsuiker te ver omdat jy nie meer stysel eet nie. En jy eet nie meer suiker nie, so jou bloedsuiker gaan dan te ver val met die medikasie. So jy moet met jou dokter praat. Maar die feit is, baie mense kom af van hulle medikasies af. Daar's enkeles van hulle wat die dokter nog steeds 'n bietjie van die medikasie hulle laat gebruik. Jy weet, en dis fyn met my. Maar dit is enkeles. Die meeste mense kom heeltemal af van hulle medikasies af. Jy weet, met die carnivore dieet, deur dit reg te doen, maar die feit is, jy moet carnivore reg doen. Ek dink dit is baie belangrik. So, alright, julle, ek dink ons moet groet. My nommer is in die bio, WhatsApp my. Elizabeth, baie dankie dat jy hier was. En alright, so goed, ons groet en dan sien ons môre. Baie dankie dat julle by die live was. Groot waardering. Mooi bly julle. Bye Elsie, bye Inger, bye Johan, bye Jackie. Mooi dag Johan, Nicoline, Cynthia, baie dankie. Frans dat julle hier was. Alwyn, baie dankie dat jy hier was. Groot waardering. En ja, baie, baie, baie dankie. En dan Sias ook. Sias, baie dankie. En mooi bly, dan praat ons weer. Alright julle, mooi bly. Goed gaan. Bye Frans. Alright, daar is hy. Mooi dagie vir julle. Maar is